Die tyd vir Glasgow is hier wanneer spanne gereed maak om te vertrek. Tommy is in 'n moeilike posisie en Zelda smeek Frans om sy oë oop te maak. Ek is Jock en jy kyk TV Praatjies, jou tuiste vir Afrikaanse drama, en hierdie week op Diepe Waters vanaf 20 tot 23 Julie raak dinge baie rof. Kom ons kyk hoe rof. Maandag 28 Julie. Die spanning tussen die afrigters bereik nuwe hoogtes. Dis amper tyd dat hulle moet vertrek na Glasgow. So 'n mens kan 'n bietjie verwag dat daar spanning tussen die klomp gaan wees. Tommy word onder druk geplaas. Tommy is beslis nie gemaak om in die bar te werk nie. Dalk moet hy eerder by Letty's gaan werk. Hy sal beter daar aanpas, of hoe sê ek? Dinsdag 21 Julie. Zelda se lewe word moeilik gemaak. Ons kan aanneem dat Kloete haar wêreld warm gaan maak. Hy gaan nie stil staan nie. Hy gaan die probleem wil oplos en op die stadium is die probleem Frans. Die swemmers staan teen die afrigters op. Maandag het ons gesien hoe gespanne die afrigters is en dit het heel waarskynlik die swemmers beïnvloed. Tommy is in 'n moeilike posisie. Dink julle ook nie Tommy is nie meer op universiteit nie? Elke keer as hulle van hom praat as dokter, dan maak hy dit af. Hy wou ook iets vir Tshepo sê, maar het nie. Daar is meer aan hierdie storie as wat ons dink. Voordat ons gaan kyk wat die res van die week vir ons inhou, teken gerus in op die kanaal as jy nog nie aangesluit het nie. En dankie aan almal wat al reeds ingeteken het. Nou ja toe, Woensdag lê daar nog baie drama voor. So, kom ons kyk wat gebeur verder. Woensdag 22 Julie. Die spanne maak gereed om na Glasgow te vertrek. Wie dink julle gaan die goud wen? Nina of Carla? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Bianca's maak gereed vir Makiti en iets sê vir my, dit gaan ook 'n ramp wees. Ons weet nou al dat dinge nooit glad verloop nie. Zelda is bekommerd oor Frans se veiligheid. Sy het rede. Met Kloete in die omtrek is niemand regtig uit gevaar uit nie. Ons weet dat Kloete die broekmas wil stilmaak omdat hulle te veel weet. As Nella by hulle plan gehou het en eerder land het gevlug het en nie Zelda se verlede oopgekrap het nie, sou niks hiervan gebeur het nie. Donderdag 23 Julie. Zelda smeek Frans om wakker te word. Ons kan aflei dat Frans in 'n koma is na die ongeluk. Die arme man het ook baie om te verwerk wanneer hy daar wakker word. Die vraag is, gaan Zelda Frans kan beskerm van Kloete? Juvan konfronteer vir Tommy omdat hy Bianca se openingsaand bederf het. Wat het ek julle gesê? Dinge loop nooit volgens plan nie. Tommy moes seker lelik opgemors het. Dis 'n week vol spanning wat die afrigters veroorsaak. Bianca se opening verloop nie volgens plan nie en Zelda's bekommerd oor Frans se veiligheid. Sal sy hom kan veilig hou? Dit was jou Diepe Waters voorskou. En as jy gehou het daarvan, kyk gerus na die video wat nou op jou skerm verskyn oor hoe Nella te ver gegaan het. Bly dramaties, hou die blinkkant bo en ek sien jou in die volgende video.